Kom ons kyk bietjie na ritme oefening met net twee akkoorde. Jy gaan met 'n G akkoord begin en jy gaan 'n D akkoord meespeel. Net daai twee en probeer gedurig deur jou ritme met jou speelhand of jou plektrumhand of as jy speel net met jou vingers, probeer dit elke keer verander, iets niets maak. Net 'n G en net 'n D. Probeer 'n story vertel op net twee akkoorde. Jou snare. Speel partykeer hard, speel partykeer sag. Ontspanne. Moenie styf wees nie. Speel partykeer meer op as af. Op so boontoe af is onder toe.